Geliefdes, ons is nou in Adventtyd en ek gaan nou 'n bietjie meer sê oor hoe die Sondag kom, die opbou na Kersfees toe, maar ek het vir Dominico gevra, Papa Brett gaan saamkom om vir ons die eerste Adventkers aan te steek, en dit is die kers van hoop. Okay. Drumroll. Baie dankie Dominico, dankie Brett. Geliefdes, kom ons staan en dan gaan ons saam die foto met die seëngroet doen vanoggend. En dit is ons noem dit responsories, met ander woorde ek gaan ietsie sê en julle gaan ietsie sê. Emil, jy kan maar net volgende toe gaan. So die wit gedeelte, dit is ons is 2 skyfies, die wit gedeelte gaan ek lees en die geel gaan julle mee antwoord. En dan by die amen gaan ons oor na die volgende wat God aan die woord kom, wat ek iets gaan sê en waarop julle dan gaan antwoord. So dit kom uit die 2 teksgedeeltes wat ook vandag ter sprake is, Psalm 25 en Jeremia 33. So kom ons staan en dan doen ons die fotomuseumgroep hardop saam. Here, ek is heeltemal van U afhanklik. Ek kyk op na U. Leer my hoe U wil hê ek moet lewe. Laat my op die regte pad loop. Op U vestig ek al my hoop. En dan kom die Here en dan sê hy daar in Jeremia 33 vers 1: Roep my aan, ek sal jou antwoord en jou vertel van groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. Amen. Kom ons neem weer ons plekke in. Die gemeente met oop deure maak ook die deure oop vir lidmate of persone wat nie inskakel by die gemeente wat dalk nog nie gedoop was toe hulle klein was nie, of nie katekese klaargemaak en 'n belydenis van geloof afgelê het nie. En vanoggend ons die voorreg om 4 van hierdie persone belydenis van geloof te laat aflê. En ek wil graag vir hulle na vore roep dat hulle hier by my kom staan, dan gaan ek kortliks ook 'n formulier net voorhou en waarop hulle dan sal moet antwoord. So ek vra eerstens dan Antoinette en Martin de Jager en die familie wat kom bystaan, maar kom bystaan. Natasha Olivier en Rian, jy gaan kom bystaan. Rian was ook deel van die proses gewees. Hy het net soveel werkgeleenthede gehad wat hom net nie kon laat klaarmaak met die proses nie. En dan die Roy Wallace. So in die rykie. My kop onthou nog, dis gelukkig min. Ek net nou kom ons by die 6 kinders weer. En dan raak dit weer 'n groter ding. Dis lekker om weer volgende vir julle ook te kan sien. Johan, ek dink hierdie dag skyn 'n regheid dwars deur my op hulle oë. Alright, goed. Lekker so as hy. Ek gaan aan julle kortliks die formulier voorhou en dan ook die 4 vrae wat ons Woensdag aand na gekyk het en dat julle dan opreg daarop sal antwoord. So, kom ek lees gou vir julle dit so. Toe jy gedoop is, het jou ouers voor die Here 'n belofte gemaak dat hulle jou geestelik sal begelei sodat jy die Here sal leer ken en dat jy uiteindelik self ook 'n keuse sal maak vir Jesus Christus as verlosser. Die feit dat jy vanoggend hier is om belydenis van geloof af te lê beteken dat jy persoonlik daardie keuse gemaak het. Nou, belydenis af te lê beteken dat ek voor die gemeente sê wat ek in my hart glo
En dit is dat Jesus Christus die Here is, ook die Here van my lewe. As ek belydenis aflê, sê ek ook dat ek alleen op Jesus sal vertrou, dat ek graag wil lewe volgens sy woord, en dat ek aktief by die kerk betrokke wil wees. Ek sê ook dat ek getrou sal bid, en die Bybel sal lees, en dat ek uit dankbaarheid vir God wil lewe, oral waar ek kom of gaan. Met my belydenis sê ek ook dat ek daarna sal streef om geestelik te groei, en daarom wil ek ook betrokke wees by die gemeente en aksies van die gemeente, waar ek my geloof prakties kan uitleef. Nou deur die jare en dan veral die afgelope maand, het jy sekere kennis van God, die Bybel en die kerk verwerf, en vandag sê jy dat hierdie kennis nie net in verstandelike instemming is nie, maar dat jy persoonlik ook die geloofsvertroue in Jesus Christus stel, oor iets wat van die kop na die hart toe gebeur het. Ek gaan die volgende vraag aan julle voorhou, en Emil, jy kan net vir ons so deur dit gaan, daar is 'n bietjie klein, ek weet nie of julle wil so 'n bietjie draai en kyk nie, dan lees, dan die, hoe julle, kyk, kom ons sê, draai julle gou, dan daai gaatjie, okay, as ek skryf net so om, dan kan julle daar volg, en dan gaan ek dit aan julle voorhou, want dit is die vraag waarop julle gaan antwoord. Goed, ten eerste, het jy vir Jesus Christus gekies as jou persoonlike verlosser, en het jy hom lief? Beloof jy om te dien en om nie skaam te wees om dit voor ander mense te sê nie? Beloof jy om deel te neem aan die werksaamhede van die kerk, sodat jou geloof in Christus kan groei? So die eerste vraag gaan pertinent daaroor, leef jy in verhouding met Jesus Christus? Is hy jou verlosser en jou Here? Dan die tweede vraag gaan oor die Bybel. Glo jy dat die Bybel die waarheid is en dat Jesus Christus die enigste verlosser is deur wie ons die nuwe lewe kan kry? Die derde vraag: beloof jy om deur God se genade vir die res van jou lewe getrou te wees aan die belydenis wat jy vandag aflê? En sal jy alle leringe wat nie met die Bybel ooreenstem nie verwerp? En dan die vierde vraag, as waar ons na mekaar begin kyk, onderneem jy saam met die ander gelowiges van die gemeente om vir mekaar om te gee en te sorg en so ook te help dat ons die eer van die Here sal beskerm. Julle kan nou net gou weer so 'n bietjie nader staan en dan gaan ek julle antwoorde kry. Heinrich, ek moet gou jou mikrofoon vat. Okay. Antoinette, jy die 4 vrae hoor, wat is hier op jou antwoord? Ja. My sien vir jou. Martin, jy die 4 vrae hoor, hier op jou antwoord? Ja, met meer hart. Natasha, hier op jou antwoord? Ja, Here. Okay. Gaan by jou volgende jaar kom. Okay. Reg. Leroy, hier op jou antwoord? Ja. Geliefdes, julle het hulle antwoorde gehoor, daarmee ook in 'n erkenning dat hulle graag ook volledig lidmaat wil wees, maar die belangrike, hulle staan klaar in 'n verhouding met die Here en daarvoor eer ons die Here wat hy in hulle lewe gedoen het. Ek gaan kortliks vir hulle elkeen salf en kan ek so vra dat die leiers wat hier is, dat julle nader kom net vir die gelukwensing hierna. Is hier van die bestuursraadlede wat hier is? En kan ek dan so vra dat as jy die vermoedigheid het om God se seën ook op hulle af te bid, terwyl ek vir hulle seën, jou hand sal uithou en sal bid dat hierdie gebeurtenis in hulle lewe so vas as 'n mens sal wees, dat hulle dit altyd sal onthou. Julle kan maar rondom hulle kom staan hier agter hulle. Dankie. Antoinette die Jager, ek self jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Martin die Jager, ek sal jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Natasha Olivier, Rian, praat en asseblief. Jy kan dan afhou asseblief. Natasha Olivier, ek sal jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Roy Wallace, ek sal jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen.
Liefdes, kom ons bid net saam. Here God, ons wil in hierdie oggend aan U die lof en die eer en die aanbidding van ons harte bring. Dit is U wat ons lank terug in U raadsplan gedink het om in hierdie tyd op aarde te wees. U het ons geskep na U beeld en U gelykenis. U het ons elkeen gevorm in die moederskoot. U het ons ook in Jesus Christus, die hoop vir die wêreld, kom herskep om nuwe mense te wees. Ons dank U Here vir wat U in die lewe van Antoinette, Martin, Natasha en Leroy gedoen het deur al die jare, tot by hierdie punt waar hulle ook wil sê, buiten dat ons glo in Jesus Christus en God en die Gees, wil ons ook op 'n manier betrokke wees by geloofsgemeenskap soos Heidekoppie en die NG Kerk. Ons erken Here dat U die een is wat hulle Here is. U is die een vir wie hulle lewe en ons bid dat U sal seën op hulle lewenspad vorentoe. Dat hulle getrou sal wees in die belydenis wat U vanoggend gedoen het. Ja Here, ons kom sit hulle op U skoot neer. Ons kom pleit by U, kom seën vir hulle met die seën van U reg uit die hemel, sodat hulle met krag en nuwe lewe voluit kan lewe vir U, vir nou en tot in ewigheid. Here, kom vul hulle met U Gees, met gawes, met 'n bereidheid om voluit vir U te lewe. Here, deur dit alles bring ons aan U die lof en die eer, want U is God en U is goed. In U naam bid ons dit, Vader, Seun en Gees. Amen. Kies tog, ek het een ding vergeet. Ek het vir elkeen 'n teksvers ook gekies. Ek wil dit dan net vir julle lees. Goed. Dankie. Antoinette, Psalm 37 vers 4 tot 5. Vind jou vreugde in die Here en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom. Hy sal sorg. So baie seën vir jou. Martin, baie seën vir jou. Vir jou het ek gekies Jeremia 29 vers 11. Ek weet wat ek vir jou beplan, sê die Here, voorspoed en nie teëspoed nie. Ek wil vir jou 'n toekoms gee, 'n verwagting. Mag dit vir jou waar wees. Natasha. Vir jou het ek gegee, Natasha, Jesaja 41 vers 10. Moenie bang wees nie. Ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie. Ek is jou God. Ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas. Met my eie hand red ek jou. My belofte van die Here vir jou. Want jy vir jou, saam met draai aan. Baie seën. Psalm 16 is my kosbare psalm wat die Here vir my gegee het lank gelede. En toe was jy nog nie gebore nie. Ek gee dit vir jou in die message vertaling. Want daar is 'n bietjie Engels, ek verstaan al die Afrikaans wat ek baie keer sê nie. Hoe sê Elna, daai predikant tans nie, wat ons altyd praat. Good, it says, my choice is you, God, first and only. And now I find I'm your choice. Day and night I'll stick with God. I've got a good thing going and I'm not letting go. Ever since you took my hand, I'm on the right way. Mag dit vir jou waar wees, elke dag. Daar sê. Net, nou kan julle plekke gaan inneem, wat moet gaan, wat is net julle? Okay, dis net hulle. Julle twee kan gaan julle plekke neem, hulle bly staan vir die doop. Jy moet bly staan vir die hand. Ons beweeg sommer dadelik oor ook na die doop en saam met ja, is pragtig. So ons vra nou dat Antoinette en Martin is klaar hierso en Natasha en Jan is klaar hierso. Ons vra dan nou dat die ander ouers ook hier sal verskyn, Johan en Elyn en Oberholzer.
en Donovan en Nicole Tanner, en Gerrit en Matilda Venter. Julle kan net so 'n bietjie opskryf. En dan kan die kinders maar kom en die grootouers, die familie wat genooi is om saam te kom staan. Jy net ons hier kan inskyn asseblief. Julle gaan die punt staan. Goed, die grootouers en die kleintjies en die kinders wat moet kom. Kom kindjie. Dit was 'n kind, dis Mia nie. Kan ons hier op ja. As julle seker. Doopouers en ook die grootouers en familie wat by is en geloofsfamilie. Die Here God het uit genade met Abraham baie jare gelede het hy 'n verbond van genade kom sluit. En hy het gesê ek wil julle God wees en ek wil graag hê dat julle my volk moet wees. Die besnydenis is aanvanklik as teken gegee om hierdie verbond van genade geldig te maak. En later het Jesus kom sê ek kom gee 'n nuwe teken. Dis die waterdoop. So as julle uitbeweeg, gaan doop mense in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Nou hierdie tweetjies gaan dalk so ietsie kan verstaan as ons waterdruppels op 'n kop gaan sit, maar die ander is nog baie klein. Maar dit is juist die wonder van hierdie God wat ons dien, 'n God van genade, wat insluit, al verstaan ons nog niks nie. Wat nader trek as ons wil weghardloop. Wat kom sê ek kom verbind my liefde en genade ook aan jou. Soos al baie kere wat hier voor ons afspeel geliefdes, is 'n goddelike toneelstuk. En ek het dit weer met julle deurgepraat Dinsdag. Dit gaan oor God. Hy is die handelende God. Hy is die liefdevolle God. Hy is die God van genade met 'n ruim hart vir mense. En hy wil ook vanoggend kom sê, ek kom verbind my aan hierdie 6 kindertjies vanoggend. Dan het ons 6 klein mensies hierso, vir Mia en vir Kenzie. En so het ons vir Luan wat slaap en vir Chloe. En ons het vir Charlotte, Viola en ons het vir Amorey of Abby, wat ons daar het. En die Here wil graag hê dat hulle hom sal leer ken, sodat hulle in die toekoms ook kan sê, ek is lief vir hierdie Here, wat vir my hoop kom gee vir my lewe. Die Here wat in liefde homself aan my kom verbind het. Dan is julle as ouerpare hierso, omdat julle sê, ons glo, wil ons graag ons kinders ook bring, om ingesluit te wees en deel te wees van hierdie verbond. Mag die Here vir julle ryklik seën om julle kinders te begelei, en self ook te bly volhard op hierdie geloofspad. Liefdes, ons is nie uitgesluit nie, ons is deel hiervan, want dit is die geloofsfamilie wat vanoggend fees vier. Bly bid vir hierdie families, bly bid vir hierdie kinders, bly bid dat hulle ook hierdie God sal leer ken, van liefde en genade, en kan volhard op hierdie. Amen. Ek gaan vir julle 3 vrae voorhou, waarop julle dan opreg moet antwoord. Ten eerste, glo julle, bely julle dat ons en ons kinders in sonde ontvang en gebore is, onder die oordeel van God staan, en eintlik verlore moet gaan, maar in Christus Jesus gered is, gemerk is, geheilig is, afgesonder is, en daarom bring jy ook julle kinders ten doop. Ten tweede, glo julle dat die Bybel, soos dit ons het, van Genesis tot Openbaring, en soos dit saamgevat word in die leerboeke van ons kerk, en soos dit hier by ons in die gemeente geleer word, dat dit die ware en volkome leer van verlossing is. So God het hierdie vir ons gegee as geestelike kos vir ons lewensreis saam met hom. En ten derde, bely julle dat julle as ouers, pa en ma, voluit sal lewe vir die Here, en dat julle ook die kerk dan nou Heidekoppie die stadium sal innooi om te sê, help ons om ons kinders groot te maak en te begelei, sodat hulle ook die Here kan leer ken. Daarvoor het ons 'n wonderlike bediening huis op die rots, waarvan julle die eerste tree gegee het, Dinsdag aand,
en dit hou aan tot by belydenis aflegging. En nooi ons julle uit om ook daarin deel te kan hê, sodat julle toegerus en gereed kan wees om ouers te wees wat lief is vir mekaar, lief is vir julle kinders, lief is vir die Here en 'n huis kan wees wat vas staan op die rots, Jesus Christus. Ek het die vrae aan julle voorgehou, so ek gaan so van 'n punt af. Martin en Antoinette, wat is julle antwoord hierop? Johan en Eli, hier op julle antwoord. Natasha en Rian, hier op julle antwoord. Tanner en Nicole, hier op julle Donovan en Nicole, hier op julle antwoord. En Erit en Matilda, hier op julle antwoord. Vra nou dat julle as families kan vorentoe kom. Eers vir Kenzie, die familie kan maar nader staan. Kenzie de Jager, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Gaan jy nou toe kom? Is dit goed hoor? Okay, dan sê, kom gaan niks praat van klomp nie. Okay, Kenzie? Die Here is baie lief vir jou. Okay, liewe gemeente, ontvang vir Kenzie as nie lidmaat vanoggend. Okay, daar weer terug na mamma toe. Okay, Mia lief, hello lief. Mia lief, die Jager, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ja. Nee. Kom staan dan net nie by my. Okay, Mia lief, die Here is vir jou baie lief. En hy het 'n klomp dinge in die Bybel gesê en al ons nou met beloftes. Hy beloof dat hy vir jou lief is en vir jou omgee. En liewe gemeente, ontvang 'n klein Mealie ook vanoggend as ons nie met jou bly word. Julle kan julle familiekersies gaan aansteek daarvan. Verstaan? Luan, Hardes Dobrolter, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Die Here sê sy beloftes is selfs in die nag vir ons daar as ons slaap. Ek weet hoor, die Here is vir jou baie lief en al die beloftes in die Bybel is spesiaal vir jou. En geliefdes, ontvang vir klein Luan as 'n nuwe doop dit maand volgende. Kan sy kersie gaan aansteek. Hulle kan net so 'n bietjie omskuif. Ek kan maar nader staan. Claudie Olivier, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun die Heilige Gees. Amen. Claudie, jy het 'n Papa in die hemel wat vir jou baie lief is. En al die beloftes in die Bybel is ook spesiaal vir jou. Liewe gemeente, ontvang vir klein Claudie as ons nie bedoel dit maak volgende. Ja. Kijk, dan zit je kan niet zo verder omsteken alsjeblieft. Kom. Charles Viola, Tanner, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Charlotte, jy het 'n Papa in die hemel wat vir jou baie lief is en al die beloftes in die Bybel is spesiaal vir jou. Nou, dan kyk jy weg van dit nie. As die gemeente ontvang ook dan ons die bedoel dit maar vanoggend. Ek is bly julle is hier. Julle sal die gemeente met toedere gekry vanoggend as julle al kom. Amorei Maria, Venter, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees.
bid net eers saam. Here God, baie dankie vir hierdie verbondsteken, teken van liefde en genade, dat hierdie kinders kom merk het met 'n waterdruppel wat sê, my genade en my liefde is vir jou genoeg, vir elke dag. Wil jy vir hulle elkeen seën, hier van klein tyd af, dat hulle sal leer ken, en kan bely, Jesus Christus is ook my verlosser en Here. Sien nie die huise, sien nie die ouers, hulle wat lief is vir mekaar, om dan ook hulle huise so te bou op die rots Jesus Christus, dat hulle stewig en vas kan bly staan. Here, ons loof en ons eer U vir hierdie wonderlike voorreg wat ons het, om dit te kan belewe. Dis 'n aanskouingsles van God uit die hemel vir ons gegee. Word verheerlik in en deur ons saam wees, verder in die oggend. Dit bid ons in U naam, Vader, Seun en Gees. Amen. Ami, jy het ook 'n Papa in die hemel wat vir jou baie, baie lief is, en al die beloftes in die Bybel is spesiaal vir jou. Liewe gemeente, ontvang vir klein Ami vriende, as het nie bedoel dit maak vanoggend. Ons gaan 'n kersie gaan aansteek asseblief. Geliefdes, kom ons staan, en dan gaan ons saam met die begeleidingsgroep dan ook sing, die doop is die seël dat die Heilige Gees my kind van God die Vader laat wees. Geliefdes, ons is nog steeds besig met die tema van hoop en ons gaan met die volgende 2 liedere gaan ons dan ook sê ons hoop is nie in onsself nie, ons hoop is in God en God alleen. So kom ons staan en dan loof en aanbid ons Here met die 2 liedere.
hoop van die wêreld is gebore, het ingetree in die wêreldgeskiedenis. Ja. Voor U, Here, kom buig ons en kom erken ons ook met hierdie lied. Here I am to worship. Ja. Om aan U te aanbid, U naam groot te maak en U te eer. Want U is dit waardig. Jesus, die verlosser, die hoop vir die wêreld. Amen. Kom ek plek in neem, geliefdes. Ons gaan verder saam lees uit die woord van die Here, want al waarmee ons besig was, het gekom vanuit God se woord, net in verskillende maniere. Ons het nou die geskrewe woord, waar ons net nou die sigbare gesien het, in die sakrament en die belydenis. Geliefdes, ons teksgedeelte vir die oggend is Jeremia 31. Dis een van die teksgedeeltes wat op die eerste Adventsondag uitgesit is, die Ou Testament lesing. En ek gaan dit vir ons voorhou, ons gaan van vers 14 af saam lees. Dit is op bladsy 828 in my Bybel. Ou Testament. Goed, Jeremia 33 vers 14. Daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek die goeie belofte sal nakom wat ek aan Israel en Juda gemaak het. In daardie dae, in daardie tyd sal ek vir Dawid 'n wettige afstammeling gebore laat word, en hy sal in die land reg laat geskied en reg doen. En daardie dae sal Juda gered word en Jerusalem sal onbesorg woon en genoem word, die Here verskaf reg aan ons. So sê die Here, iemand uit die huis van Dawid sal altyd op die troon van Israel sit, en daar sal altyd Levitiese priesters wees om offers te bring, brandoffers en graanoffers. Ons lees net tot sover, geliefdes, Jeremia 33 vers 14 tot 18. Met as tema, hoop is gebore, hope is born. Nou, van die begin af het ek gesê, ons betree 'n nuwe kerkjaar. Geliefdes, as jy die prentjie net kry, ons het kalenderjare, ons het finansiële jare, wat ander tye van die jaar loop, maar die kerkjaar begin vandag. Dit is vandag die eerste Adventsondag, dit is 'n nuwe kerkjaar wat begin, en Advent is hierdie tyd van van verwagting, 'n oploop na Kersfees, wat ons die geboorte van Jesus Christus vier. So dis hierdie verwagting wat daar is, wat ons gaan laat opbou van vandag af die volgende 4 Sondae deur, tot by daardie punt wat hy gebore, wat ons sy geboorte gaan herdenk. Nou geliefdes, ons weet Jesus Christus is gebore, en daardie historiese lewens- en wêreldveranderende gebeurtenis het plaasgevind. Maar dit maak nie, dis klaar en verby en dan los ons dit nie. Dit is juist van hier af verder dat kinders van die Here soos een het by 'n punt kom dat ons sê, maar ons wil eintlik vir Jesus op sy woord neem en sê, hy beloof, ek gaan om vir julle plek gereed te maak, en as ek klaar is daarmee, dan kom ek terug en dan kom haal ek vir julle. So ons het in hierdie tyd die verwagting dat Jesus weer gaan kom. So in die volgende 4 Sondae gaan ons stil staan by die temas, en dit is ook die kerse wat aangesteek gaan word. Vandag staan ons stil by 'n lewe van hoop, en ons vier dan in besonder die hoop is gebore. Jesus Christus het mens geword. Volgende Sondag sal Dominee Willie kyk na 'n lewe met vrede. Dan die derde Sondag Dominee Skalk 'n lewe vol vreugde. Dit is ook dan die ligrooskleur Kers wat hier agter staan, die derde Kers. En dan net so voor Kersfees, die 23ste, gaan Dominee Miel praat oor 'n lewe in liefde, met dan op Kersdag wat ons vier, Jesus is die lewe wat gekom het en by ons kom bly het, en wat gesê het, ek gaan weg, maar ek kom weer om julle by my te kom haal. Nou geliefdes, vanoggend fokus ons dus op hoop. Nou as mens bietjie nie gaan Google en 'n bietjie die woordeboeke gaan kyk, dan en sommer net jou kop laat gaan oor, wie van julle het al die woord hoop gehoor? Ek dink ons almal. En daar is verskillende kontekste waarin hierdie woord hoop gebruik word. So kom ek gee vir julle 'n paar voorbeelde. Daar staan sê persoonlik iemand goeie hoop hê. So as jy goeie hoop het, dan beteken dit jy het 'n verwagting op iets beters. 'n Volgende uitspraak, dit gee my hoop. Hierdie ding wat gebeur, dit gee my hoop. Met ander woorde, jy voel positief oor dit wat mag kom in die toekoms. 'n woord wat dalk 'n bietjie moeilik is om te verstaan, die hoop beskaam nie. Dit kry ons selfs ook in die Bybel. Met ander woorde, dit sê die hoop stel nie teleur nie.
Dis nie net hierdie donker wolkie en jy hoop daar's iets agter dit nie, dit gaan 'n realiteit wees. Dan is daar, ons stel ons hoop op God, met ander jy stel jou volle vertroue in die Here. Dan is daar aan die ander kant, iets wat buite hoop is, dit sê mense, is onherstelbaar, onomkeerbaar. En dis nie 'n goeie plek om te wees nie. En dan is net so twee ander woorde wat daar is hoopvol, met andere, jou hart is vol hoop en jou gedagtes, met andere vir nuwe wat kan kom. En dan is daar die wat baie mense wat se lewens so donker geraak het dat hulle sê alles is hopeloos en geen uitsig op enigiets nie. Maar wat weet ons van hierdie woord hoop? En dit is dat dit altyd te maak het met 'n beter wat gaan kom, 'n verwagting dat daar 'n ander realiteit sal wees. Iemand het dit so gestel, hy sê, hope is for the future. It is the belief that the future can and will be better than the present and the past. En ek weet nie waar jy vanoggend is nie, maar miskien kan ek vanoggend sê, ek hoop regtig waar dat môre en oormôre beter sal wees as gister en eergister in die afgelope 2 of 3 weke. Ons het tydens die dankoffers geluister na die lied van Joe Black, bring die hoop weer terug. Nou, hy het 'n paar keer die vraag gevra, hoop, wat is hoop? En kom ek verfris net julle gedagtes, wat hy sê, dis die wens dat die son weer opkom. Dis die verwagting dat my lewe is donker, want dit is eintlik wat hy van ons stel, dat die son weer sal opkom. Hy sê, hoop, wat is hoop? Dis dat vrede by ons uitkom. As jy verwag dat vrede nog moet kom, dan beteken dit jy leef in onvrede op hierdie stadium. Hoop, wat is hoop? Dis as ons harte na mense terugdraai, wat veronderstel dat harte nie by mekaar is nie. Hoop, wat is hoop? As jy struikel, sal jy weer opstaan, dat jy nie gaan bly lê nie, maar jy's nou tans daar, maar dat daar 'n ander tyd sal kom, wat jy kan opstaan en nie kan lewe. Hoop, dan sê hy, wees die hoop, steek jou hand uit na mekaar, wat veronderstel, is dat baie mense se hande is nie na mekaar toe uitgesteek nie, en staan eintlik met die rug dalk na mekaar toe. En dan die laaste, hoop, dis 'n stem wat sê, as jy moeg is, sal dit jou dra. Daar is mense wat hooploos geraak het, wat se kragte opgeraak het, tot by 'n punt, wat hulle sê, maar ek sal daar wees, om jou op te help. Kan jy jouself vereenselwig met dit wat hy in hierdie lied sing? Ek sou by die meeste van hierdie frases kon sê, ek weet nou nie van die een oor die wêreldbeker se same sy eindstryd daar wat hy gesê het in die 3de reël, vir volgende jaar nie, maar hoop is nie primêr iets wat gedoen of voorgewens word van die mensekant. En dis hier waar die verskil in kom geliefdes van die wêreldse hoop en kinders van God se hoop. Want vir gelowiges is hoop gesetel in 'n persoon. En die persoon is Jesus Christus. Gaan lees ons maar die aanhef van Paulus in sy brief aan Timoteus, 1 Timoteus 1 vers 1, dan sê hy, van Paulus, 'n apostel van Christus Jesus, in opdrag van God ons verlosser, en van Christus Jesus ons hoop. So daar bely Paulus, Christus is ons hoop. Hy is die een wat die verskil maak. Nou as jy sê Christus is ons hoop, wat bedoel ons daarmee? Dit is geliefdes waarom ons vandag ook die fokus laat val op die, sommer net inzoom daar op hoop, op die eerste Advent Sondag, op hierdie lewe van hoop. Want dit kan alleen gevier word, primêr in verhouding met Jesus Christus, die hoop van die wêreld, en ook saam met ander, kinders van die Here, waar ons die ware hoop kan leer ken en dit kan vier. Liefdes, Jesus is wel 'n paar, of 'n bietjie meer as 2000 jaar gelede is hy gebore. Die belofte het waar geword, hy het daai gebeurtenis het plaasgevind, en daar is gesing daaroor, mense het fees gevier daaroor, oor die koms. So die belofte van 'n koning wat sou kom, is reeds eeue terug gemaak. En in die konteks van Jeremia 33, staan daar, dat hierdie koning sal kom, en hy sal in die hooplose situasie van die volk van God, radikaal kom verander. Hy sal, dit wat sleg is, sal hy kom verander in iets goeds. Dit wat nie is nie, sal reggemaak word. In die benarde situasie, hoor hulle die belofte van die Here te sê, daar gaan 'n koning kom. Hierdie sinnelose bestaan, is die een wat gaan kom, gaan dit kom omdraai. Iemand het hieroor geskryf om te sê,
They lost their hope in difficult times, and they needed once again for God to lift them up with assurance of better days and with a vision for a hopeful future. Liefdes, in Jeremia 33, as ons net 'n paar verse ook weer voor dit lees wat ons saam gelees het, dan sien ons daar in vers 11 dat dit die belofte is wat kom. Die Here word aangekondig dat daar 'n koning sal kom wat die lot van sy volk sal kom verander. Daar sal nie die radikale verandering kom, want God gaan sy belofte nakom en ons weet, dit wat hy sê, dit doen hy. En daardie belofte was nog voordat dit in Jeremia 33 gesê is dit so honderde jare voor dit, is hierdie belofte aangekondig, dat daar iemand sal kom. God sal sorg dat daar op die troon van Dawid, verwysende na die koning dinastie, dat daar iemand sal wees wat altyd op daardie troon sal wees en sal regeer. 'n Wettige afstammeling word daar gepraat. En dit sal 'n besondere koning wees wat sal kom. En as jy so 2 weke terug ook in die erediens was, het ons stilgestaan en ons daar by Jesaja 9 gaan kyk, waar daar in vers 5 sê, onder andere die seun wat gebore was, die kind wat vir ons gegee word, is die vredevors. En in vers 6 van Jesaja 9 staan daar, dat hy 'n koninkryk sal vestig, waar reg en geregtigheid sal geskied. En dit is 'n nuwe wat sal aanbreek, waar hy koning sal wees, en waar die vrede daar sal wees, en dit sal vir altyd hou, God sal daarvoor sorg. Nie 'n mens wat dit kan bewerk nie. So die vredevors wat oor 'n koninkryk sal regeer is beloof en hy sou kom. Hier in Jeremia 33 vers 15 het ons ook gesien dat hierdie koning sal kom en hy sal sorg dat reg en geregtigheid in sy koninkryk daar sal wees. Nou kom ons trek net gou die lyne na 'n aardse koning toe, wat deur God in plek gestel word. 'n Aardse koning wat deur God aangestel is, het sekere verantwoordelikhede gehad. Hy moes regeer soos God regeer. Nou dit is nogals bietjie bo die mense vuurmaakplek uit homself uit. Maar dit word vir ons daar gesê, hy moet regeer soos God. Hy moet daarom sorg dat almal in sy koninkryk reg aan hulle reg laat geskied. En dat geregtigheid ook deur geleef word in sy koninkryk. Dit beteken dat 'n koning bo alles die verantwoordelikheid gehad het om te sorg dat niemand in sy koninkryk onregverdig behandel word, sleg behandel word, of dat onreg daar sal wees nie. En dan vanuit die geskiedenis uit weet ons dat 'n koning moes juis ook 'n oog hê vir die mense wat uitgeskuif is, wat gemarginaliseerd is, wat nie 'n plek gehad het nie. En sien ons by vele plekke word daar gesê dat hy sorg vir die vreemdelinge, die weeskinders en die weduwees. Dat die sulkes wat teen die grond is en 'n slegte lewe belewe, dat dit omgedraai kan word, dat hulle lewe kan hê sonder trane en swaar kry. Dit wat hulle tans beleef. So dis wat die aardse koning moes doen. En nou word beloof, jy gaan 'n koning kom, wat nog bo dit uitstyg, wat sal sorg dat daar regtig waar reg en geregtigheid sal wees. En die belofte wat die Here aan die volk Israel kom maak, kort na die Babiloniese ballingskap, daar in 587 rond, voor Christus, sê hy, daar sal so 'n koning gebore word. Daar sal so 'n koning gebore word. En geliefdes, terugverwysend na Jesaja 9 en vanoggend Jeremia 33, verwys na Jesus as God se gestuurde koning. Ons weet, dit wat in Jeremia 33 staan, wat in Jesaja 9 staan en op 'n paar ander plekke in die Bybel, dit is 'n profetiese woord wat sê, dit verwys na Jesus wat gaan kom, die Messias. Daarom praat ons van 'n messiaanse profesie. Dit is iets wat verwys na die redder van die wêreld wat gebore sal word in die toekoms. Nou weet ons, Jesus is toe gebore. Daarvan het ons aan die begin gesing en gesê, in Bethlehem is die hoop vir die wêreld gebore. Ons het net nou met ons laaste aanbiddingslied het ons gesê, hope of the world, you step down into darkness. Die hoop vir die wêreld het toe in hierdie gemors van die wêreld ingetree, om hier te kom leef en te kom regmaak wat verkeerd is. Daarom wil ons kan sê, here I am to worship hierdie koning en hierdie Here. Geliefdes, met hierdie woorde erken ons dat hoop nie net te maak het met my eie wense, my eie drome, dat môre en oormôre 'n bietjie beter sal wees as vandag nie. Maar dit gaan in besonder oor Jesus ons hoop, wat in ons wêreld kom inklim het. Mag ons dit dan nou so sê,
Jesus in ons wêreld en Jesus in jou en my lewe maak die wêreld se verskil. Persoonlik, maar ook dan publiek. Hoe raak dit ons persoonlik? Daar's iemand wat gesê het, die navorsing, jy kan 40 dae sonder kos leef, 8 dae sonder water, 4 minute sonder suurstof, but only a few seconds without hope. Hoop is jou grootste bate wat jy kan hê. Want as jy hoop verloor het, gaan kos en water en suurstof jou niks beteken nie. En toe vra hy die vraag verder, where is your hope today? Is it wrapped up in the expectation of a gift under a tree? Is it lost in the darkness that surrounds your life? So waar is ons hoop? En die Christuskind wat gebore is, geboorte ons binnekort gaan vier, of het het verlore geraak, ergens langs die pad, omdat het donker rondom jou geraak het, en jy geen uitsig het nie. 'n ouer kollega van ons, die Skalk van Wyk, het al afgetree, het seker bykans 20 jaar gelede het hy 'n preek ook oor hierdie gedeelte gehad, Jeremia 33. En hy het gesê, in dit wat hier beloof, of wat gesê word van die koning wat sal kom, en reg en geregtigheid wat geskied, wat dit anders sal wees, hoe raak dit ons lewe, terwyl ons hier op aarde is? En hy sê, Jesus se regering in ons harte en lewe, moet herkenbaar word in die vrug van reg en geregtigheid vir die mense in die samelewing, rondom ons wat dit nodig het. As ons dit so kan regkry, is dit die hele jaar vir die mense om ons Kersfees. Ons is nou die mense wat moet uitbeweeg en reg en geregtigheid wat geskied. Nie net in Oktober maand met Jesus in aksie, dis 'n groot fokus wat ons 'n verskil maak, maar op 'n daaglikse basis. Liefdes met Jesus, die hoop vir die wêreld, ook in jou en my lewe, is dit moontlik. En dan help 'n lied soos Joe Black se lied, bring die hoop weer terug, om ons te help met die praktyk van die lewe. Hoe kan ons uitreik na mekaar, versoen raak met mekaar, 'n hand gee vir iemand wat op die grond is, 'n hand uitreik na iemand wat hulp en ondersteuning nodig het. Hoe kan ons daar wees vir mekaar? En dan ook die weg wys na die hoop vir die wêreld, Jesus, wat die ware en blywende hoop vir elke mens is. En liefdes, ek los ons vanoggend met Psalm 146 vers 5. Wanneer gaan dit met jou en my goed? Dit staan daar, dit gaan goed met die mens, wat sy hulp van die God van Jakob ontvang. Luister mooi, die mens wie sy hoop gevestig is op die Here, sy God. Dit gaan goed met die mens wie sy hoop gevestig is op die Here, sy God. Amen. Geliefdes, ons is baie bevoorreg om vir Elna Maton in ons midde te hê. Sy is lidmaat hier by ons gemeente. Sy was dosent gewees, die laaste by Stellenbosch. Sy het afgetree einde laas jaar en die Here 'n nuwe paai met haar begin stap. En ek het haar kortliks gevra, omdat sy is vir my 'n beeld van iemand wat hoop het en wat ook hoop bring in ander mense lewens. So Elna, ek nooi jou na vore om hier by my aan te sluit. Elna is 'n vroue mens, sy sit nie op kroegstoeltjies nie. Maar vanoggend gaan jy jou eerste kans kry, dan is hy. Jy moet die mikrofoon hê. Ek het so 3 vrae geformuleer wat iets van Elna se lewe ook vasvang en sy gaan kortliks vir ons dit word deurgetrek na die hele fokus op hoop en daar het 'n besondere gebeurtenis verlede Sondag plaasgevind. Nou toe Elna teologiese studies voltooi het,
was daar nog nie regtig waar 'n plek vir 'n vrou in daardie ampt nie. En so sy kon deur al die jare nie beroep word nie, hoewel sy teologie gedoseer het. Maar die hoop is skaam nie, dis die woord wat ons daar sê. Want verlede Sondag het hierdie spesiale gebeurtenis van legitimasie plaasgevind. Miskien kan jy net vir ons kortliks ietsie daaroor sê oor daardie hoop wat jy beskaam het en wat toe 'n realiteit geword het. Dankie Anton, goeiemôre Heidekoppie familie. Dit is 'n wonderlike konteks, hierdie erediens vanoggend om op daardie vraag te antwoord. Want as ek nou terugdink aan my lewe, is daar 2 groot bakens en nou daar 'n derde een bygekom, wat vir my uitstaan as publieke geleenthede waar God kom sê het, ek het jou by jou naam geroep, jy is myne, en ek stuur vir jou die wêreld in om uit my teenwoordigheid te leef. So die eerste was my doop. En dalk sal jy nou nie glo as ek sê my doop is eintlik vir my baie belangriker as my verjaarsdag. En ek is op 'n datum gedoop wat 'n mens maklik onthou in Suid-Afrika op die 6de April 1952. Presies 300 jaar nadat Jan van Riebeeck in die Kaap geland het. En my ouers en veral my moeder het my doop vir my 'n lewende ervaring gehou. Ons het dit elke jaar gevier en ons het ons verbondenheid, ons behoort aan die familie van God en aan die kerk wêreldwyd het ons geken, ons het geweet daarvan. En die tweede was my belydenisaflegging aan die einde van my standaard 9 jaar. En daardie 2 goed het by my gegroei my lewe lank. Dit was die versekering wat ek met my saamgedra het. En toe het my lewensloop nou gedoen soos wat dit gebeur het. Uit 'n sekere hoek sou 'n mens kon dink ek is 20 jaar te vroeg gebore vir die NG Kerk wat vroue amptelik tot die bediening van die predikantse ampt toegelaat het in 1990. En ek het 20 jaar voor dit met my studies, my voorgraadse studies begin. Daarvandaan het my pad geloop na die Transkei en verskillende bedieninge, veral hospitaal en nywerheidsbediening in Port Elizabeth en daarna vir 27,5 jaar teologiese opleiding in Port Elizabeth en hier in Stellenbosch. En toe na dit alles en die lang paaie wat ek met die kerk geloop het, beide die VGK en die NG Kerk, kom die NG Kerk toe na my aftrede en kom nooi my uit en sê, sou jy geïnteresseerd wees as ons jou nou as 'n proponent legitimeer? Dit is alles baie groot woorde wat eintlik net sê, ons bevestig dit wat jy nou in jou hele loopbaan gedoen het, as iets wat 'n bydrae tot die kerk en tot die opleiding van predikante gedoen het, en ons wil eintlik net vir jou sê, hou aan met wat jy gedoen het tot nou, op watter maniere ook al. So vir my was dit 'n dag met diep simboliese betekenis. Ek het geweet dit sou my oorweldig. Daarom het ek vir Jackie saamgevat om te help interpreteer aan die gebeure en al hierdie baie foto's kom van Jackie af. Sy het 'n wonderlike collage saamgestel en help vir my om die prentjie van genade te verstaan. So uiteindelik sien ek in hierdie gebaar van die NG Kerk om my as proponent te legitimeer nadat ek reeds uit diens getree het, as verskillende goed. Eerstens as 'n bevestiging van my doop en my belofte by 'n belydenisaflegging, naamlik dat ek behoort, dat God my geroep het en steeds stuur. En tweedens het die kuratorium gesê wat nou toesig hou oor die opleiding van predikante, lewenslank, ook die voortgesette opleiding, ook gesê dat hulle dit doen as 'n erkenning vir die bydrae wat ek gemaak het tot teologiese opleiding. Maar het hulle ook bygevoeg, ek was eers ongemaklik daarmee, maar ek het dit ook toe so aanvaar met die goeie bedoeling waarmee dit gedoen is, naamlik as 'n regstelling van onreg teenoor baie vroue deur die geskiedenis vir wie die Here ook geroep het in verskillende bedieninge. En waarvan ek dan ook een was. Ek het dit so aanvaar, hoewel ek nooit my lewe as 'n slagoffer beleef het van watter sisteme of omstandighede ook al nie. Ek het maar altyd probeer reageer op dit wat voor my is, het sy nood of wat ook al,
En daarmee het die Here wonderlik onderneem. So uiteindelik was dit ook vir my 'n bevestiging van 'n breër verstaan van amptsbediening. Ek het vanoggend vir Johan daar buite gesê dat hy as polisieman en vanoggend dat hulle net so 'n bediening gehad het, soos wat Dominee Anton en Dominee Skalk en elke ander predikant het. Die Here roep vir elkeen van ons, en die wat vanoggend belydenis afgelê het, beskou jouself as 'n geroepene vir wie die Here met al die gesag van die woord en van die gees uitstuur. Baie dankie. So, die hoop was daar en dit het 'n realiteit geword en hoe jy dit saamgebind het en sien hoe die Here pad met jou gestap het. Maar die Here het jou op 'n spesiale manier al gebruik, nie net om fisies mense te leer nie, maar veral ook om met vroue op pad te stap en jy het 'n boek geskryf daaroor saam met ander so ek wil graag by hoor 1 of 2 kort getuienisse oor hoe daar deur jou betrokkenheid by veral vroue wat onregverdig behandel is, daar hoop vir hulle gebring is. Ja, dis 'n lekker vraag, Anton. Ek sal hom probeer kort hou. Jy het nou vanoggend verwys na die taak van die koning wat die simbool van God was om geregtigheid te laat geskied aan almal in die samelewing en by uitnemendheid die randfigure. Nou, dit het uiteindelik so uitgespeel dat my werk al hoe meer klem gelê het op die rol van vroue in die samelewing, veral in Afrika, maar ek dink ek het al op 'n baie vroeë stadium van my lewe by my ma geleer dat 'n mens is 'n mens. Elke mens is waardig, God se genade en liefde waardig, en daarom moet ons elke mens as 'n hoofrolspeler in ons verhaal sien. Nou vir my, as ek dit kan saamvat, wil ek sê dat die integriteit van die evangelie van Jesus Christus, dit wat ons vanoggend hier gehoor het en gesien het, deur verskillende rituele, die integriteit van die goeie boodskap van Jesus van Nasaret, is vir my op die spel daar waar ons na mense kyk en oor mense praat en oor mense dink. En daar waar mense soms as meerderwaardig, sommige as meer belangrik om bepaalde besluite te neem of bepaalde aksies uit te voer, en ander as minder belangrik, minder waardig of nie in staat om besluite te neem of sekere aksies te doen nie. Daar is die integriteit van die evangelie van Jesus Christus op die spel. En dit het vir my gedring al die jare in my werk met mense om ruimtes te skep waarin mense oor hulle eie lewens kon nadink. Uiteindelik het dit so gekom dat my lewe eintlik op die kruispunt ontwikkel het tussen die Bybel, spesifiek die Nuwe Testament, vroue en Afrika. En toe ek nou bietjie meer by Afrika betrokke begin raak het en in verskillende Afrika lande gereis het, was my hart al hoe meer aangegryp om te sien hoe vroue funksioneer. Nie omdat hulle altyd so wil funksioneer nie, maar heel dikwels omdat die kultuur dit vir hulle voorskryf. En vir my was dit 'n belangrike roeping om vir vroue ruimtes te skep, verkieslik saam met mans, maar dikwels was dit nie die veiligste ruimtes nie, omdat mans dikwels eenvoudig net oorgevat het en nie vir die vroue kans gegee het om 'n stem te ontwikkel, of om hulle eie teenwoordigheid en die waardigheid daarvan te ontdek nie. So my groot roeping met die tyd het geword om vir vroue ruimtes te skep waarin hulle kon nadink oor hulle menswees, oor hulle roeping as vrou, as ma, as ouma grootjie, en as lid van 'n huishouding. En om dit op so 'n manier te doen, dat hulle ook vrymoediglik leer om vrae te vra, kritiese vrae te vra, aan hulle kultuurverwagtinge. En om deur soortgelyke gesprekke vryer te kom en met meer vrymoedigheid te sê, ek is geroep om 'n mens te wees. Met my een lewe op aarde kan ek vry en vrymoedigheid in God se teenwoordigheid, in my huisgesin, in die ekonomie van my land, in die kerk lewe. Dit is baie stadige prosesse.
En uiteindelik het dit bygedra tot 'n projek waarna jy verwys, Anton, wat 'n boekprojek geword het. Ek het al van tevore hier in die gemeente vir julle vertel daarvan. Die titel daarvan was Living with Dignity, African Perspectives on Gender Equality. Ons was 4 redakteurs uit 3 verskillende lande in Afrika, Malawi en Kenia, en 22 verskillende skrywers, mans en vroue. Dit was vir ons belangrik dat ons die mans daarbey betrek, maar daar's ook ander organisasies, soos byvoorbeeld die Circle of Concerned African Women Theologians in Afrika, groep vroue wat al langer as 25 jaar praat en sê, ons kan nog nie die mans bynooi om saam te praat nie, want ons voel nog nie, ons het genoeg van 'n waardige stem ontwikkel nie. Dis een manier van daarmee werk. Ons het egter hier in hierdie projek gevoel, ons moet die mans bykry dat ons mekaar kan uitnooi tot wederwysige betrokkenheid, en ons het volgens die kulture, die meeste kulture in Afrika, die mans gesag nodig om hulle stem te laat geld en om aan die vroue 'n posisie en 'n stem te gee. So dit was uiteindelik 'n wonderbare ervaring gewees, en die genade van die Here was so ontsaglik groot dat daardie projek, wat 'n baie groot gesamentlike projek was, uiteindelik bekroon was met die Andrew Murray Desmond Tutu prys vir die beste teologiese werk in enige van die Suid-Afrikaanse tale vir daardie jaar. En ons het dit as 'n ontsaglike genade teken beskou. Ek dink daai is waarskynlik een van die voorbeelde wat ek baie onthou, wat vir myself ontsaglik baie geleer het, wat ek altyd die Here voor dankbaar sal wees. Ek weet nie hoe dit ontvang is nie. Mens weet nooit hoe lyk dit. Jy weet nie hoe hoop gestalte gekry het, maar ek kan sê dat vir my om deel te wees van die proses en as bedoeling gehad het dat dit hoop sal bring iewers in huishoudings, daar waar vroue in die ekonomie betrokke is, in die kerk en oorals, dat hulle hele menswees uiteindelik daardeur gekomplementeer sal word. Ons vertrou dat jy die agent van hoop was, dat hierdie projek dit tog ergens gestalte kry, waar julle ruimtes oopgemaak daarmee. So ons vertrou dat die Here die vrug daarop sal gee. Skuif gou vinnig na die derde vraag toe. Die Here is nog nie met jou klaar nie, né? Elna het afgetree, maar sy is lank nog nie klaar, alles nie. En in 'n week se tyd het die Here nog 'n deur kom oopstoot, waar jy nog ruimtes gaan oopmaak, en ons glo waar meer mense ook die hoop Jesus Christus persoonlik sal weer nie kan ontdek en 'n lewe sal sien. En geliefdes, die wonderlike voorreg is dat dis die spoedernuwe fase waartoe Elna geroep is. Sy is die prentjies wat julle daar sien op die skerm, is Elna is aangestel as die eerste kapelmeester van die nuwe sentrum op Wellington, die Andrew Murray Sentrum vir Spiritualiteit, wat in Februarie 2019 open. Sy sê sy het 'n kontrak geteken sonder om te weet wat sy gaan doen. Maar ek het groot vertroue dat dit die sentrum van hoop sal wees vir baie mense. En dat jy die begeleier sal wees, en weer eens, soos jy nou net gesê het, die ruimte sal oopmaak. Gaan jy vir ons kortliks gou sê wat jy gehoor het, wat jy sien, wat jy beleef en wat jy dink antisipeer wat moontlik mag gebeur? U lees baie daaroor in Vrydagnuus, daar's feitelik elke week 'n nuwe vars bulletin daaroor. Kan ek net sê, Anton, jy het jou preek vanoggend begin deur te verwys na verskillende soorte jare, 'n finansiële jaar, 'n kalenderjaar en 'n kerkjaar, wat verskillende konsepte is. Ek dink, wel, ek moet nou baie leer oor wat dit beteken om afgetree te wees. Maar ek wil net sê, die Here se ekonomie met 'n mens werk anders as hoe ons normaalweg in ons samelewing, as ons sê 65 is die jaar van aftrede, of vroeër of later, of wanneer ook al, dan is dit nie noodwendig hoe God oor ons lewens en oor aftrede dink nie. Ja, hierdie roeping het as 'n wonderlike een gekom, en die legitimasie en die Andrew Murray het was twee verskillende spore, dit het nie met mekaar te doen gehad noodwendig nie, maar nou gaan hulle duidelik baie van saamloop. Wat hulle vir my gesê het in een sin, ons nooi jou met hierdie groot naam van kapelmeester, dit gaan verskillende dinge beteken waarskynlik wat nog ontdek moet word, maar jou belangrikste taak gaan wees
om vir mense te help begelei in die ontmoeting met die lewende God. En om hulle dan daar te laat. Ons hoop dat baie mense uit Afrika vir sabbatsverlof, vir studie, baie predikante daarheen sal kom, maar ook lidmate. Mense wat hoop verloor het, wat wanhoopig is, wat dalk vasklou aan valse hoop. Dat mense wat vermoeid en uitgebrand en uitsigloos is, daar sal kom vertoef en soos die Synode van die Weskaap, die NG Kerk, wat hierdie reuse projek nou al vir meer as 3 jaar bedink en dit nou al so ver is dat hulle die eerste besprekings kon neem vir Februarie volgende jaar, dat ons in die voortsetting van daardie droom nou by 'n punt is om as kerk daaraan gestalte te gee. Nie net vir mense van die NG Kerk nie, maar veel wyer as dit. So my verwagting is dat ons sal leer om nie na God te luister. Nou, baie mense kan vra, nou, maar hoekom so 'n geweldige groot projek om dit te laat gebeur? U sal waarskynlik saamstem dat in ons tyd is dit so moeilik om stil te word en te onderskei en te luister wat sê God vir ons, nie waar nie. So die hele gedagte gaan wees om deur middel van bepaalde ritmes, daar gaan 3 kapelmomente op 'n dag wees, vroeg in die oggend, 12 uur in die middel van die dag en laatmiddag, waar ons gewoon gaan stil word rondom die woord. Ons gaan die leesrooster as breër konteks gebruik, by bepaalde teksgedeeltes net vertoef, vra wat sê die Here vir my, vir ons kontinent, vir ons stukkende brose wêreld daar, en dan gaan ons leer om met al ons sintuie te luister, te proe. Ons gaan een van die 3 geleenthede op 'n dag gaan ons saam brood breek, en presies dit wat ons vanoggend hier gehoor het, hoe lief God vir ons is, hoe ons verbind is aan God se liggaam, aan God se familie reg oor die wêreld, en om van daar af vars en nuut uitgestuur te word. So die hele gedagte is nie 'n towerformule wat oornag kan gebeur nie. Dit is 'n innooi in God se teenwoordigheid om daar 'n ontmoeting deur eenvoudige ritmes van elke dag, die herhaling van verskillende goed. Dit kan vir 3 dae wees, dit kan vir 3 maande, dit kan vir langer wees, afhangende van mense se behoeftes en vermoëns. Maar uiteindelik is die hele idee om nuut te leer kyk, om hierdie alternatiewe wêreld waarvan ons vanmôre gepraat het, as ons hoop, om hierdie God, hierdie Jesus wat in ons wêreld vlees geword het en vir ons hoop kom beliggaam het, die stofstrate van Palestina geloop het, saam met sy pa in die skrynwerkerswinkel gewerk het, al daardie praktiese menslike goed en al die verhoudinge as gesinne, as samelewings ensovoorts, om nuut daarna te kyk vanuit die ontmoeting met God in die stilte en in die binnekamer. Baie spesiaal. En ons wil graag vir jou bid en vir jou stuur vanuit hierdie geloofsgemeenskap, wetende sy gaan verhuis, en sy gaan daar bly op Wellington, maar definitief nie uit ons hart en uit ons gedagtes nie, dat jy daar ook gehoorsaam sal wees aan die Here wat al baie jare terug sy merk op jou geplaas het met 'n besondere roeping, en dat dit net gaan uitspeel in 'n nuwe konteks in die jaar wat voorlê. Ek wil graag vir jou net salf en dan ook net bid. Nou vir die nuwe fase van 'n ruimteskepper wees wat hoop gaan bring vir ander, wil ek jou salf in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Liefdes, kom ons bid saam. Here God, wil vir Elna besonder voor die kom neersit volgende. Besondere vrou, omdat sy behoort aan 'n besondere God. God wat haar by die naam geroep het, gemerk het met die watermerk, gesê jy is myne, wat haar geroep het met 'n besondere roeping, om diensbaar te wees in die koninkryk, op soveel vlakke. Dankie dat sy agent van hoop was, omdat sy die hoop leer ken het vir Jesus.
En ons bid in besonder, Here, dat vir die volgende fase van haar lewe, U haar ook as 'n bruikbare instrument reeds voorberei het en nou stuur. En ons sal vir haar bly bid, Here, dat ook hierdie nie net 'n projek van die synode om 'n sentrum van hoop te bring, maar dat dit ook 'n plek sal wees waar moe stukkende mense U weer nie sal sien en beleef. Here, ons bid dat sy ook met die baie liefde wat sy in haar hart het, 'n ruime hart om Jesus bekend te maak aan ander, dat jy haar sal seën met die nuwe, dalk onbekende pad. Ons glo, Here, dat U ook vooruitstap en dat sy met vermoedigheid agter U kan aanstap, soos sy deur al die jare reeds doen. Kom seën vir haar met die keer van die seëninge. Kom rus haar toe met die besondere gawes wat nodig is vir hierdie deel van die reis saam met U. En ons glo en vertrou, Here, dat U haar sal genade op genade skenk, dag in en dag uit. U is haar hoop, U is ook die hoop vir die toekoms, en ons bid dat U, wat die hoop vir die wêreld is, en van elnaam besonder, by haar sal wees. Dit bid ons in U naam, Vader, Seun en Gees. Amen. Geliefdes, ons gaan afsluit met ons laaste lied. Ons erken deur dit alles, ons dien 'n ewige God, wat nie afgetree het nie, wat nie weg is nie, maar ons staan in sy diens. Kom ons staan en sluit ons af met die laaste lied. Geliefdes, beweeg hierdie wêreld in, wetende Jesus, die hoop vir die wêreld, is gebore. En as jy in verhouding met hom lewe, dan het jy hoop. Nie net vir nou nie, nie net vir môre nie, maar tot in ewigheid. En daarvoor is die Here voor jou om die pad vir jou gelyk te maak. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te weer. Die Here is onder jou om jou te dra in die moeilike tye. En daardie vir hom sê, ek is jou hoop. Dit gaan beter raak. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is bokant jou om jou te seën. En die Here is binne jou deur sy Heilige Gees om jou te lei vandag, môre en tot in ewigheid. God se mense sê hierop. Mooi en seënlike dag vir die almal.